baie mense vra meer inligting oor die oorskomelopark. Maar eintlik is dit nie die inligting wat Melopark maak wat dit is nie. Dis soveel meer. Dit is 'n familie wat saam staan en omgee. Dit is soos musieknote wat jy van ver af kan hoor aankom. Die vraag is of jy iets kan beskryf wat diep in jou hart kom lê en jou elke dag saamneem op 'n avontuur sonder gelyke. Die Melo avontuur het 'n unieke kultuur. Hier is ruimte om te woeker met jou talente en geleenthede, om jou horison te verbreek. Hier word jy Baie mense vra meer inligting oor die oorskomelopark. Maar eintlik is dit nie die inligting wat Melopark maak wat dit is nie. Dis soveel meer. Dit is 'n familie wat saam staan en omgee. Dit is soos musieknote wat jy van ver af kan hoor aankom. Die vraag is of jy iets kan beskryf wat diep in jou hart kom lê en jou elke dag saamneem op 'n avontuur sonder gelyke. Die Melo avontuur het 'n unieke kultuur. Hier is ruimte om te woeker met jou talente en geleenthede, om jou horison te verbreek. Hier word jy meer, want hier is meer en ons doen meer, weer meer en gee meer. Jy gaan verseker jou hart ook hier verloor. Melo is 'n plek wat aan jou hart vat. Dit is soos musiek. Hier is dit nooit stil nie, hier is lewe. Lewe! Melo lewe, in die Melo wêreld vol kleur en klank. Een groot gees. Melo Akademie is vir die afgelope 57 jaar tops. Hier word jy sommer dadelik deel van iets groots. Ek kan daarvan getuig. Saam met die Melo onderwysers kan jy enige uitdaging oorkom en enige ideale nastreef en bereik. Om dit reg te kry, werk ons van die eerste dag van graad 8 af hard en groei om in matriek ons beste resultate te behaal. Dit is die perfekte einde van 12 jaar op skool. Wanneer jy wiskunde, wetenskap, lewenswetenskappe en rekeningkunde saambreek, is Menlo nommer 1 in die land. Ons tale is tops. Ons bied Frans en Duits aan tot en met. And our English is simply out of this world. Die deure op die toekoms is waarwyd oop aan jou. Hou Menlo Parkers dop. Ons maak 'n verskil reg oor die wêreld. Jy sal sien, Menlo Akademie is akademie met 'n tikkie humor en baie pret. En as dit by kultuur kom, staan Melo voor in die koor. So gepraat van die Melo koor. Dit is nou iets wat jy moet hoor. Ons Melo Engele is die beste gemengde skoolkoor in die hele land. Hulle is 'n groot musikale familie wat sing omdat dit lekker is. Goue medaljes by die World Choir Games is net een van die vele bewyse wat die gehalte van ons koor sang aandui. Musiek is deel van die Melo lewe. Daar's musiek vir alles. By Melo kan jy jou kultuurplekke sprei. Deelneem, hartelis. Ons het nie net 'n ongelooflike koor nie, maar ook revue, debat, redenaars, drama, ensemble, orkes en 'n musiekakademie sonder gelyke. Om nie eers te praat van Melo kuns nie. Voorsitter, dames en here. Die vraag wat gevra word is: watter skool is die beste vir jou? Ons kan nou sonder twyfel bewys dat Melo Park die plek is vir jou. Dit is die plek. Melo drama is waar dit gebeur. Die drama? Daar is groot drama. Ons akteurs wil opslaan tot in Hollywood. Baie kunstenaars se eerste tree op die rooi tapijt het hier begin. Dan is daar ook natuurlik die Menlo Revue. Dis waar jy kans kry om 'n meisie op te tel wat kan sing en dans. Menlo maak dit moontlik om by soveel meer betrokke te wees. Dit is duidelik. 'n Plek vir elkeen. 'n Tuiste vir jou hart. Skool, maar met 'n lied in die Menlo hart. Daar is net soveel dinge om te vertel van die Menlo lewe. Menlo Park is meer as net 'n skool. Om jou van Menlo sport te vertel, is eintlik 'n reuse taak. Daar is meer spanne. Meer sportsoorte. Ongetwyfeld meer spangees en definitief baie meer pret. Die Menlo jaar begin met atletiek en swem. Ons het die perfekte balans tussen deelname en wen.
En as jy van swem hou, is ons helderblou water die swembad vir jou. Ons het 'n A, B en C span. Ons het die coolste 50 meter in Pretoria en is interhoor wenners vir die afgelope 11 jaar. Jy sal sien, die gees om die swembad is beter as die swemmers in die swembad. By Menlo staan A vir atletiek. Hier word jy deel van die Menlo Park atletiek span wat al 19 jaar lank in 'n ry die interhoor wen en is laas jaar amptelik aangewys as die beste atletiek skool in die land. Ons hardloop heel voor met die hele skool wat jy ondersteun. Menlo afrigters is tops en maak van mense soos ek en jy kampioene. Chop chop! Die beste naaiskaars die laaste toeskouers na interhoor af of die wintersportsoorte begin dadelik. Bokkie, ek wil nie vir jou jokkie. Menlo hokkie is die plek waar jy wil wees. Want daar is plek in 'n span vir jou op ons blitsige blou Astra. Menlo is die beste hokkieskool in land vir seuns en meisies. Dit laat jou dink. Regtig, in die land. In die land. As jy iets anders ongeloofliks en buitengewoons wil beleef, is dit natuurlik Menlo Rugby. Voordat kom die Menlo streepdry oor jou kop te trek en op die veld te draf, is onvergelykbaar. Die versekerbeker is in ons kas. Wel, hy's gewoonlik in die trofee kas. Ons het besluit om hom nog 'n rukkie op te pas. Menlo manne speel met trots en gee alles. Ek moet net sê, Menlo netbal is uit 'n ander wêreld. Doelgerig en fiks. Van A-spanne tot E-spanne. En so wenners en so spelers. Vrek vinnig en akkuraat. Ongelooflik mooi. Top in die land. In die land. Menlo cricket slaan almal vir 'n 6. Jy kan maar weet as jou toekomsdrome cricket insluit, is Menlo die plek vir jou. Dan het ons ook perdry. Ons ruiters is uiters goed. En ons vrek vinnige fietsryers ook. Van die beste in die land. Hier is tennis ook groot, baie groot op ons blou bane. Van vroegdag tot laat aand is ons top tennisspelers op ons blou bane. Hulle slaan nasionaal en internasionaal af, van hier af. Skakel in by ons skaak. Ons wag vir die skuif wat jy gaan maak. Menlo die. Die Menlo Muurbal Akademie is uniek. Die Muurbal is soos 'n energieke familie. Jy wou daar wees daarvan. Ons golf maak internasionale deure oop vir jou. Hier, jy het absoluut top afrigting en die beste ondersteuning. Menlo is 'n een-stop skool vir al jou sportdrome. Vir al jou drome, perfekte balans. Absoluut my kans en jou kans. En wat Menlo anders maak, almal is deel van alles. Kom kyk en jy sal sien soveel meer om te beleef. Want Menlo is soveel meer as net 'n skool.
Nou kan ons kan maar die musiek afsit. Goed, dames en heren, dit is nou 29 minute oor 2. As jy vir jouself plek inneem, iewers op 'n kol, en jy masker maar asseblief vir ons aanhou. Dit is vir ons 'n voorreg, ons begin juist altyd 29 minute oor 2, omdat een kind een keer vir my gesê het, juffrou, kom ons doen dit 'n bietjie anders, en op die ou end het ons agtergekom, ons doen niks half nie. Dis nou maar waar die lese vandaan gekom het oor ons opendag. So Menlo opendag is maar altyd 14:29 en in hierdie jaar die geval ook 16:29. Dit is dan vir my 'n voorreg om ons hoofseun en hoofdogter vir die opening aan u bekend te stel. Christian Daniels en Lauren Koetser gaan die opening en die verwelkoming waarneem. En ek gaan vra dat al hierdie pragtige kinders wat nou hier so in die son is vandag, gaan gou 'n bietjie net vir ons sal sit. Goed, baie dankie. Goeiemiddag ouers. Ek open graag vir ons met Romeine 15 vers 13. En die God van hoop vul julle met alle vreugde en vrede in die geloof, sodat julle oorvloedig kan wees in die hoop deur die krag van die Heilige Gees. Soi de vivre, noem die Franse die kuns om te lewe. Dis verwondering vir enigiets van 'n skoenlapper se vlerke wat die son vang, tot die soetigheid van heuning op die tong en selfs 'n wildsbokkie wat in die veld spring. Alledaagse geluk spruit 'n lewe van dankbaarheid uit. Vir goeie tye met hartsmense, vir die mooie rondom ons, vir gesondheid en geleenthede. Vreugde en om te lag is 'n voorreg, en daar is geen groter medisyne as die natuurlike lag nie. Hier by Menlo lag ons gereeld, omdat ons gelukkig is in ons omgewing, veilig en tuis voel. Menlo Parkers is omring met die regte mense, en ons is hartstogtelik en passievol opgewonde oor Menlo Mal momente. Deur geloof ervaar ons vreugde en vrede. God hou die hele wêreld en jou in sy hande. Hy is in beheer. God is getrou, God is liefde. Kies die pad van geluk en vrede. Dalk lewe ons dan werklik vir die eerste keer. Sluit asseblief u oë. Here, dankie dat u ons vandag net weer kom herinner om meer te lag en met vrede te lewe. Dankie dat u ons elke dag beskerm en dat ons die lewe positief kan benader. Dankie vir u genade en oneindige liefde vir ons. Ek bid dit in u naam alleen. Amen. Goeiemiddag aan elke ouer wat hier sit vandag. My naam is Christian Daniels, hoofseun van 2021. Dit voel soos gister toe ek en my ma, 5 jaar gelede, die groot skool kom besoek het vir ons opendag. Ek onthou nog hoe die bord op die hoek van Rosemary en Atterbury gelees het, Welkom Matrix 2021. Ek het regs gekyk en gesien hoe my ma klaar in trane uitbars. Toe weet ek, ek is nou groot. Die verwagting is dat 'n opendag 'n plek is waar ouers en kinders kies in watter hoërskool hulle gaan wees. Maar na my mening is die keuse klaar gemaak. Vandag se opendag is slegs daar om ouers en kinders vrede te gee vir die keuse wat hulle gemaak het. Hier by Menlo probeer ons nie graad 7 so reed om na ons skool toe te kom nie. Ons stel hulle slegs gerus dat wanneer hulle Menlo toe kom, dit die beste keuse vir hulle sal wees. Menlo is die beste plek, want Menlo is 'n plek waar elke liewe kind spesiaal is vir die skool. Ons hou daarvan om te sê, elke kind is deel van die Menlo familie, want dit is wat ons by hierdie skool is, 'n familie. En dit is lekker om deel te wees van 'n skool met prestasies. Ek weet die lewe gaan nie oor prestasies nie, maar ek kan in alle eerlikheid sê, dat het lekker is om in 'n skool te wees wat op elke platform presteer. Het is regtig 'n plek wat gewone kinders ongewone dinge laat regkry. Ek verwelkom graag vandag die ouers van 2026 se matriek by die Hoërskool Menlo Park. Julle kan vrede in julle harte hê dat kom 2026 julle kinders slim gaan wees, groot gaan wees,
goed gaan wees, gelukkig gaan wees, besig gaan wees, Menlo gaan wees. Aristoteles het gesê, "Excellence is never an accident. It is always the result of high intention, sincere effort and intelligent execution. It represents the wise choice of many alternatives. Choice, not chance, determines destiny." Dankie dat julle vandag Menlo gekies het. 'N Goeie keuse. Excels Apotamus, streef die hoogte na. So, baie dankie. Dankie julle twee. Goed. Ons gaan nou gou-gou vir hierdie pragtige kinders wat hier is. Hulle gaan nou vandag bietjie in die son staan, maar dames en here, in die unieke omstandighede probeer ons regtig om dinge so normaal as moontlik te hou. Hulle het nog glad nie die jaar interhoor gehad of interhoor swem gehad. So hulle gaan nou vandag hulle bietjie Vitamine D inkry. Ons vra dat hulle gou vir ons sal opstaan en gou kom antree langs die kant. Het almal water gedrink? Is hulle reg? Goed, beweeg gou-gou. Baie dankie. Goed, ek stel dan vir u voor aan 'n paar kinders van die skool wat gaan vir u gaan vertel 'n bietjie van ons skool. En terwyl hulle vertel, gaan hierdie kinders sommer net as verteenwoordigers van die verskillende aktiwiteite vorentoe tree. Dis 'n baie belangrike werk. Ons wil vir almal so lank baie dankie sê. Dames en here, is hulle nie 'n pragtige prentjie nie? Ek dink jy kan vir hulle hande klap. Goed. Die vloer is julle sin. Dankie. Goeiemiddag, dames en here. My naam is Hank Benadi en saam met Hanlie Botha en 'n ander paar verrassende Menlo Parkers gaan ons julle meer vertel oor ons skool Menlo. Ons gaan vir u 'n kykie gee in die Menlo wêreld. U sal sien dis soveel meer as net 'n skool. Dis ons lewe. Dis eintlik baie maklik. Vandag beantwoord ons u vraag oor die beste skool vir u kind. Die antwoord is eintlik eenvoudig. Menlo. Vir akademie? Menlo. Sport? Menlo. Kultuur? Wag, Hanlie, ek neem aan dis? Maar natuurlik, Hanku. Menlo. Dames en here, dit lyk vir my Menlo is die antwoord. Maak nie saak wat die vraag is nie. Ja, dames en here, u sal sien hierdie is 'n plek wat warm in jou hart gaan lê. Maar wag, hier is nog iemand wat in murg en been Menlo is met 'n lied in sy hart. Gee nie op! Wie? Voor ons staan soos 'n rots, staan ons parkie saam ons vir jou, ons Menlo Park. Goeiemiddag dames en here, my naam is Bian. Okay. En ek het 5 jaar terug my hart op Menlo kom verloor. Ek kom van 'n klein skooltjie daar aan die kant die Blouberge. Ja dames en here, ek en Bian kom al van graad 8 af saam in die koshuis. Dis nou waar lewenslange vriendskappe gesmee word. Want jou huis is waar jou hart is. En ons huis en ons hart is Menlo Koshuis. Indien jy op soek is na absolute balans tussen sport, akademie, kultuur en leierskap, waar manne en dames langs mekaar funksioneer om die hoogste na te streef, you've come to the right place. Hier op Menlo Bodem ondersteun Menlo Parkers mekaar en moedig mekaar aan om altyd hulle heel beste te lewer. Op die veld, op die baan en op die verhoog. Ten spyte van die uitdagings van hierdie jaar, werk ons hard. Matriek is nie kinderspeletjies nie. Dalk moet ons by 'n jonger leerder hoor wie se werk nog maklik en eenvoudig is. Dalk iemand in graad 11. Hulle sê die cricketbal wat hy verlede week geslaan het, is iewers in die ruimte in.
Daar word beweer dat hy verlede week 'n rugbybal van die Menlo middellyn reg deur die pale geskop het. Dis nou Loftus se pale. Waar is Corneille nou? Middag dames en here. My naam is Corneille Burger. Net gou die rugbybal gaan terugvra. Hulle wou dit daar bewaar. Dit was nou 'n geskiedkundige skop gewees. Clara Duin is my getuie. Jep, Corneille, dit was beslis 'n legendariese Menlo skepskop. Goeiemiddag dames en here. Ek is Clara Duin Moelman en ek is die redaktrice van die skool se eie skoolkoerant, die Echo. Ek was juis besig om 'n storie aan te teken toe hierdie skop plaasgevind het. By Menlo word jy met 'n glimlag voorberei vir die lewe en vir die toekoms. Hier kombineer ons lekker werk met lekker lag. Ouers wil natuurlik altyd weet wat hulle kinders kan gaan studeer na skool. By Menlo is die antwoord eenvoudig. Van hier af, enigiets. Die moontlikhede is eindeloos. Menlo Akademie is absoluut aksiebelaai, want ons onderwysers doen net meer en bereik met gewone kinders soos ons uitsonderlike prestasies. Hier word gefokus en elkeen se potensiaal word ontwikkel. Dit is die Menlo tradisie. Ons onderwysers is tops. Jy hoef nêrens te gaan vir ekstra klas nie. Jy kry sommer ekstra in die klas. What else? What more? Ons matrieks doen baie moeite om die graad 8 vinnig deel te maak van die Menlo lewe. Die matrieks bied vir die graad 8 hulle eie swemgala en atletiek byeenkoms aan. Menlo matrieks is soos superheroes. Elke graad 8 groep dink natuurlik hulle matriekgroep is die beste en die sterkste. U kan hulle maar vra. Wag, dalk moet ons iemand vra. Het een van julle dalk vir Ryan gesien? Goeiemiddag dames en here. Ek is Ryan Hill. Hoe word 'n graad 8 gedeel van hierdie wonderlike vinnige masjien? Maklik. Dit is net een groot avontuur. Vra maar vir Janneke. Goeiemiddag dames en here. My naam is Janneke Joubert en ek was net nou die dag nog in graad 8. Maar soos julle kan sien, is ek min of meer so lank soos wat ek in graad 8 was. So ek dink dit tel. Ons is aan die begin van die jaar by 58 jaar se gees. Groei verwelkom. En elkeen word aangemoedig om die hoogste nastreef met akademie, sport en kultuur. Ons vloot blou en wit, warrelwind wêreld, natuurlik met dit ek hier hooi, streef daarna om die graad 8 deel te maak van iets groots. Dit is elke matriekgroep se trots en nalatenskap. Die matriek is inspirasie en motiveer elke jaar die graad 8 om vir die volgende 5 jaar deel van alles te wees. Menlo Parkers word ook aangemoedig om altyd as leiers op te tree. U het reeds vir Lauren en Christian ontmoet. Ek is hierdie jaar se parkraad voorsitter en dien reeds vir die afgelope 2 jaar op die junior stadsraad van Pretoria, waar Menlo Parker verlede jaar die junior burgemeester was. In elke klas word klasverteenwoordigers gekies, wat die parkraad genoem word. Leierskapontwikkeling vind voortdurend plaas en soos jy kan sien, word Menlo leiers bemagtig om leiding te neem. By Menlo is baie raad. Die parkraad, matriekraad, junior stadsraad en natuurlik goeie raad. Hier gaan dit oor die verskil wat elkeen maak. Geen skool kom by 869 onderskeiding sonder elkeen se beste poging nie. Dit het ons vinnig geleer. Hier, doen jy jou bes. Ons kry bykans 3 onderskeiders per leerder en 'n gemiddeld van 73%. Ek wil net sê, dis nie gemiddeld nie. Dis bo gemiddeld. We're simply the best, better than all the rest. Vian, ons praat hier oor die ernstige goed, die akademie. Ek wil net sê, hier kry akademie met gees, want hier is groot gees. Ek moet saamstem. Dit begin al in graad 8. Groot gees, groot pret, met vakke soos Duits en Frans tot en matriek. Amona ville lisseme no par se magnifique. Ons gaan op Franse toere. Ruil uit Duitsland toe en leer net soveel meer. Na my skop is ek natuurlik genader vir 'n bietjie rugby speel deur die Franse klub Toulouse. Goed dat ons kan Frans optel hier by Menlo Park. Natuurlik is ook Duits, aber fantastisch. Das ist doch klar, absolut ausgezeichnet. Skus, sjoe, nou is ek verlore. Kan ons dalk 'n bietjie Afrikaans praat? Maar natuurlik. Menlo is elke jaar een van die topskole in Afrikaans in die land.
Moedertaal is Menlo-taal. Ons dig, redeneer, debatteer en skryf in ons taal. En ons rok in ons taal. Dalk moet ek bietjie versterkings inroep. Jordan, Barbara, Kylie, waar's julle? As die matriek roep, dan reageer meeste van ons. Middag, dames en here. Ek is Jordan. Goeiemiddag. Ek is Kylie en ek kan nie wag om vir die ouers te vertel wat hulle alles van die Menlo lewe kan verwag nie. Ek dink ons was besig met Menlo tale. I am Barbara and I have to say our English is simply out of this world. Apparently, we speak the Queen's language better than Meghan Markle. That is according to the Queen herself. Well, according to the Queen, we all do. In grade 8 and 9, we take English home language. And in grade 10, we have a choice between English home language and first additional. Our English classes are great fun. We love Shakespeare and we learn how to write beautifully. We compare on home language level with any of the American and English schools. We learn English terminology in all of our subjects. We are prepared for whatever universities can throw at us. We excel at universities all over the world. Buiten Duits, Frans, musiek en entrepreneuriese wetenskappe kan ons graad 8 sportkunde as vakke kies. Dit bestaan uit rugby, hockey, netbal, cricket en golf. Om die teorie van hierdie sportsoorte te ken, is heeltemal 'n ander ballgame. Dan het ons nie een nie. Nie twee nie, maar 3 IT-sentrums. En met RTT en IT maak ons die toekoms oop. Julle kan maar ons leerders vra. Hulle almal help hulle ouers met rekenaars, fone, tablette en apps. Ons wiskunde vibreer deur die gange. Al die formules word stap vir stap verduidelik en so maak kos en taan vir ons sin. Ons wiskunde en wetenskap is wonderlik. Ons het verlede jaar die meeste wiskunde en wetenskap onderskeidings in die land behaal. Op die Menlo campus vind jy 'n positiewe reaksie op alles. Jep, en jy leer alles wat opgaan. Kom nie noodwendig weer af nie. Ons is jaar na jaar die topskool wanneer die kernvakke wiskunde, wetenskap, rekeningkunde en lewenswetenskap in berekening gebring word. Menlo maak deure oop vir medies, ingenieurswese, rekeningkunde, bourekeningkunde, eintlik alles. Hier word die kinders baie vinnig chomme met somme. In biologie, ingenieursgrafika en ontwerp, geografie, geskiedenis en kuns. Ons is altyd een van die topskole. Om nie eers van kunswerke te praat nie. Van graad 8 tot graad 12 wen ons kunswedstryde en kompetisies. Ek is natuurlik bereid om as kunsagent op te tree. U kan my kontak. Die pryse is onderhandelbaar. Lyk vir my die keusevak besigheidstudies lewer uitstekende resultate op. Ons oud leerders presteer tans wêreldwyd met beurse wat hulle bekom. Van Menlo af kan mens eerlikwaar enige plek op aarde gaan floreer. My eie sussie Danielle studeer met 'n golfbeurs in Amerika. Julle gaan nog baie van haar hoor. Dis eintlik maklik om hier op te hou, want akademie is mos die belangrikste. Maar ingesluit in hierdie ongelooflike pakket, beskikbaar vir die afgelope 58 jaar, is nie 5 nie, nie 10 nie. Maar 25 verskillende aktiwiteite waaraan u kind kan deelneem. Spring gou, dis nou die kans om hiervan deel te word. En hier is gees! Groot gees! Dis waar 'n kind wil wees. Vir ons graad 8's is dit net 'n fees om hiervan deel te wees. By ons is deelname die wagwoord, want ons glo 'n betrokke paartjie is 'n gelukkige paartjie. Menlo is 'n wonderlike skool waar gewone kinders by meer bereik omdat hulle by meer betrokke is. Hier is ruimte vir elkeen se talente en belangstellings. Jy kan maar weet, hierdie wit en blou wêreld verander jou lewe vir altyd. Ja, hier is spanne en sportsoorte vir elke kind, van 'n A-span tot 'n D-span. Ons swemmers is van die beste in die land. Ons wen die swem A-liga in Troer al vir die 11de keer agter mekaar. Want hier by Menlo is swem deel van ons DNA. Wag. Is dit nie A, B en C nie? Ja, dis A, B en C spanne
waarmee ons elke jaar die liga trofee lig. Hulle is spisse in die water. Ons skool het handevol level swemmers in ons 50 meter verhitte swembad. Dit is blykbaar amptelik vasgestel dat die coolste 50 meter in Pretoria net hier by Menlo is. Ons kop elke jaar af met atletiek. Die graad 8 sit hulle eie atletiek byeenkomste en elkeen kry die geleentheid om aan alles deel te neem. Dan is daar Interhuis. Dit is reeds wêreldklas. Dit is kleurvol met hoendervleisgees. Het iemand gesê gees? Ons wen ook in 2020 die atletiek interhoor vir die 19de jaar agter mekaar. Ek hoor, dit was alles te danke aan die graad 8 se gees. Elke graad dink natuurlik hulle het meer gees as al die ander. Dames en here, daar word gereeld geeskompetisies tussen die onderskeie grade gehou en soos wat jy kan sien, dit werk. Wanneer Menlo egter saam op die paviljoen sit, is daar werklik geen keer nie. Hier is deelname die wagwoord. In atletiek byeenkomste is dit net Menlo waar jy kyk. 'N Span vol atlete het hierdie jaar vir SA's gekwalifiseer. Top atlete omdat ons top afrigting bied vir elkeen wat wil deelneem. Landloop het plek vir almal wat tekkies het. Dis nou vriendskappe, so in die hardloop. En almal hardloop saam. Kom ons praat cricket. Verskoon my taalgebruik. Ons like dit nie. Ons love it. Melu Park het die meeste franchise players in die cricketspanne. Ons het tans 3 Proteas, Hendrik Klaasen, Rassie van der Dussen en Jacques Snyman. En moenie van Sunay Lees vergeet in die vroue Protea span nie. Dit is nou beeldskoon cricket. Ons is die enigste skool met 3 mans en 'n dame met die groen goud op die cricketveld. Ons netbal is een groot fees. Ek moet sê, ek kyk regtig nogals op na ons netbalspeelsters. Ja, Janneke, die Menlo eerste span is in 2019 gekroon as SA kampioene en 3 van daardie spelers speel nou vir die SA onder 21 span. Ek kan maar net sê, ons het die mooiste girls op die baan. Hulle speel pragtige netbal. My liefde is natuurlik tennis. Hier speel ons van vroegoggend tot laat aand, want hier's pragtige blou bane met ligte. 'N Meisie en 'n seun is Noord-Gauteng kampioene. Daar is oor 100 tennisspelers in ons skool en ons neem aan toernooie deel reg oor die land. Al is seun graad 8 en kan skaars oor die net kyk, daar's plek vir jou op ons bane van blou. Ons kaak is propvol aksie, want hier maak ons net die regte skuwe. Maak maar die skuif Menlo toe. Skaak mat hou maat. Ek hou van skaak, want daar is perde. Op die skaakbord. My Afrikaans juffrou sê altyd daar gaan perde wees as ons nie ons huiswerk doen nie. Kom ek vertel julle 'n bietjie van perdesport. Dit is my een groot passie. In perdesport is almal ewe lank en hier by Menlo vorm ons 'n span wat mekaar ondersteun en aanmoedig. Ons neem deel aan uitritte en perdeskoue oral. Janneke, my oupa het altyd gesê trou is nie perde koop nie. Ek dink skooltjies ook nie. Menlo is 'n pragtige gegewe perd. En mens kykie, 'n gegewe perd in die bek nie. Menlo Golf Akademie is waar golf toekomsdrome begin. Net hier om die draai onder die boom met gerekenariseerde golfontleding en pyk afrigting kry jy ons spelers nooit in die rof nie. Gaan kyk gerus na die mooiste boom waar 'n mens golf kan droom. MMA staan hier vir Menlo Muurbal Akademie. Ons het 4 super muurbalbane. Of dit reën, haal of sneeu, daar is altyd aksie op die muurbalbane. Fietsry hier is nog 'n avontuur. Hier ry ons trappe af en neer die skool. Ons is ook gereeld SA en Gauteng bergfietskampioene. Ons het die wiele, dis hoe ons rol. Vian, het jy 'n liedjie vir hokkie ook? Bokkie, ek wil nie vir jou jokkie. Daar's 'n plek vir jou by Menlo Hokkie. Menlo Hokkie is aan die gang van vroegoggend tot laat in die aand. Die provinsiale en nasionale spanne is vol Menlo Parkers. Want daar is top afrigting van al ons dames en al ons manne op ons blitsige blou Astro. Blou Astro, blou, blou, blou Astro. Ons rugby roer. Hey, roer ja! Want hier bek ons boetjies. Die versekerbeker staan nou natuurlik vir die tweede jaar in ons kas.
Ons gaan hom nog so 'n bietjie daar bewaar. Ons sewes is soos die blitsbokke. Hulle hardloop draai om die ander. Die Blou Bil hoë prestasiespan is vol van Menlo manne. Hulle werk hard en speel met trots, want dis wat jy doen hier by Menlo. Wian, het jy nie dalk 'n liedjie vir die rugby ook? Maak die Menlo manne bokke. Hoeka chaka. Dan is daar die Blou Theater. Daar is groot drama. Ons leerders kry die geleentheid om aan audisies deel te neem en slaan Hollywood beurse los. Menlo Revue is iets om te beleef. Dis nou vir jou 'n singende en dansende familie. Dit is nou die een plek waar 'n ou soos ek 'n meisie kan optel wat kan sing en dans. Menlo Redenaars is fenomenaal, fabelagtig en verruklik. Hier by Menlo kry jy kans om jou sê te sê. En daar word geluister. Ons debatspanne debatteer tot in die ATKV finaal. Elke jaar. Daar is egter geen debat oor die beste skool nie. Dit weet ons almal reeds. So staan maar nader vir al wat 'n kultuuraktiwiteit is. Soos ons gesê het. Menlo! Musiek vorm deel van alles wat ons hier doen. Hier sing ons oor alles in die lewe. Menlo Varia is waar elkeen die geleentheid kry om deel te neem. Van potjiekos, kompetisies, instrumente, sing, dans, tot koekbak. Ja, hier word gebak en gekook op alle terreine. En dan is daar ook 'n Menlo Orkes en ensemble. Ja, Janika, is dit miskien ensemble nie? Sies, wat wonderlike musiek maak en gereeld optree. Van graad 8 tot matriek kan musiek as vak geneem word. En glo my, hulle maak musiek. Majestueus, harmonieus en asemrowend. En ons koor is die beste gemengde koor by die ATKV en gereeld die beste skoolkoor in die land. En raai wat? Daar is net soveel seuns as meisies in die koor. Jy moet hulle hoor. Wat Menlo uniek maak, is dat al is jy wie, of al is jy geseën met watse talente, jy vind jou plek. Al is ons elkeen uniek, ons maak saam Menlo musiek. Menlo is 'n plek wat jou vlerke gee om te vlieg. Dit maak nie saak in watter rigting jou droom is nie. Dit is vir ons 'n groot voorreg om u hier te verwelkom op die toekomspad van u kind. By ons is balans en betrokkenheid die wagwoord. Elkeen is deel van alles en maak Menlo wat Menlo is. Ek vra graag dat almal 'n bietjie sal naderkom asseblief. Maak oor. Nou moet ons net hier. Het dit so aan. Dis so aan. Skat. Skat. Sit op. Sit op. Sit op. Sit op. Net afsit. 1 2 3. By die familie, die Menlo familie. 1 2 3. Baie dankie. Ek kan ook vir hulle nog 'n lekker hande klap gee. Uitsonderlik. Baie dankie Menlo Parkers. Hulle kan 'n bietjie gaan rus want hulle het nou nog 'n tweede sessie. Dit staan nou 'n voorreg om ons hoof meneer Skalk Reinders aan u voor te stel. Al wat ons vandag nie kon reël nie is die weer. Nou hulle gesê jy kom 'n wolkie, maar ons is bietjie versigtig van verlede jaar het ons iets gereël vir die graad 8 van hierdie jaar en toe's daar 'n wolk breek. So ons vat die son maar so 'n bietjie, solank wat u rustig is en ons geniet die dag saam. Dankie meneer Reinders.
Goeiemôre dames en here. Wat 'n wonderlike klomp kinders is dit nie. En ek glo baie van hulle is julle sin en julle ken hulle. Welkom hier by ons. Ek weet julle is reeds welkom geheet. En ek gaan baie van die goed bevestig wat hierdie kindertjies of hierdie pragtige leerlinge vir u getoon het. Ons is bewus die Hoërskool Menlo Park is 'n skool met visie. Hier word die toekoms as doelwit gestel. En ons leerders werk om elkeen hulle eie doelwitte te bereik. Nou u is ongelooflik bevoorreg in Pretoria. Hier in die ooste van Pretoria is daar 5 van die beste Afrikaanse hoërskole in Suid-Afrika. Nou wat wil ek daarmee sê? Hoe kies jy 'n skool? Hoe kies jy die regte skool? Nou belangrik is skool is meer as 'n skool. Dit is 'n leefstyl, lewensbeskouing, 'n ingesteldheid en kultuur wat 'n kind vorm en lei. Dit is belangriker dat leerders bereid is om te waag ten spyte van wen of verloor. Jong mense se sosiale ontwikkeling gebeur ook in die klasse, maar meer nog op die sportvelde en verhoë waar hulle gereeld uitgedaag word om buite hulle gemaksone te funksioneer. Groei vind juis plaas wanneer jy jou gemaksone verlaat en jy toelaat dat nuwe belewennisse jou verryk. Die leerders van Menlo Park vorm die tradisies wat al die afgelope 58 jaar hier floreer. Baie van u wat hier sit is oud parkies. En soos wat u kan getuig, het baie dinge ten spyte van baie veranderinge presies dieselfde gebly. Hier vind jy 'n tradisie van 'n positiewe werksetiek, toewyding en passie van die eerste dag van die jaar af. Jy sal agterkom as dag 1 begin, het die kinders al reeds hulle handboeke en hulle wissel klasse. Hier word die akademie sport en kultuur met ywer aangepak en stylvolle optrede is deel van die Menlo manier. Wanneer ons na die werksomgewing daar buite kyk, is dit duidelik dat kinders die geleentheid moet kry om in 'n gebalanseerde, kompeterende omgewing te ontwikkel. Hier werk seuns en meisies skouer aan skouer en sê mekaar die stryd aan. Hulle motiveer mekaar tot hoër prestasies en betrokkenheid. Wanneer daar op buitengewone en motiveerende wyse met gewone kinders gewerk word, bereik instansies soos hierdie ongekende suksese. Ons is dankbaar oor al die prestasies waarvan ons u kan vertel en die kinders reeds vir u vertel het. Alhoewel hier hard gewerk word, weet ons dat dit baie genade is en dat ons geseend is om met sulke toegewyde leerders te kan werk. Ek kan u waarborg en ek sê baie vir elkeen van die onderwysers. Dit wat jy insit by hierdie kinders, kry jy dubbel soveel uit. Die ego van die skool is die mense wat in die volwasse wêreld inbeweeg. Hulle plek vol staan en definitief 'n verskil maak in die gemeenskap. Menlo Park is 'n waardegedrewe skool met ons 4 waardes: integriteit, loyaliteit, respek en ywer wat ons kinders motiveer. Baie mense praat oor dissipline. Namens Here, ek sê weer eens, dissipline gaan baie oor reëls. Ons is waarde georiënteerd. Waardes is iets wat in die moderne wêreld gereeld verlore gaan. Ons lees dit daagliks in die koerante, ons hoor dit oor die nuus. Die invloed van sosiale media en die blootstelling daaraan kan nie onderskat word nie. Ons as opvoeders en onderwysers kan nie anders as om van elke oomblik gebruik te maak sodat waardes die grondslag van ons opvoeding vorm nie. Want soos u weet, lewe ons in 'n snel veranderde wêreld waar reëls omseil word en gereeld net nie meer relevant is nie. Die Menlo hartklop is nog altyd
uitnemendheid op alle terreine. Die uitbou van tradisies van die afgelope 58 jaar, handhawing van Christelike waardes en respektering van ander waardes, trotse moedertaalonderrig en kultuur, en baie belangrik, omgee. Menlo Park se identiteit as 'n omgee skool is reeds in 1963 gevestig. Hoopsie, gelukkig is dit die wind en nie 'n weerligstraal nie, nee. Want ek beloof die verlede jaar toe slaan na weerligstraal dat ek amper van die podium afval. Ekskuus julle, ons gaan aan. Buiten die feit dat 'n omgee kultuur in die klasse aangemoedig word deur die betrokkenheid van die parkeerraad en klasvoogte by die leerders, word daar reg hierdie jaar inisiatief geneem op verskeie maniere om ander se lewens aan te raak en te verryk. Ek kan vir u bevestig, Menlo is waarlik 'n omgee skool. Menlo Park bemagtig leerders om leiding te neem, te prioritiseer en hulle tyd effektief te bestuur. Keuses te maak en verantwoordelikheid te neem vir besluite geneem. Te gedei in 'n positiewe leeromgewing en atmosfeer. Soos u gesien het hiervoor, loop ons leerders met gemak voor. Hulle word geleentheid gebied om te organiseer en leiding te neem. Ek weet net nie hoe hulle al daai dinge kan onthou nie. Vanweë die groot verskeidenheid aktiwiteite waarin die leerders kan deelneem, word tydsbestuur een van die vernaamste aspekte wat hier ontwikkel word. Leerders maak keuses en hulle neem verantwoordelikheid daarvoor. Die sport en kultuuraktiwiteite word ook so aangebied dat dit leerders ook inspireer en motiveer om akademies te presteer. Die leeratmosfeer is positief en vriendelik. Hier hoor ons leerders lag in die klasse en daar is positiewe interaksie tussen ons personeel en ons leerders. En jy het agtergekom hoe positief is ons kinders wat hiervoor vir hierdie voordrag gemaak het. En nou belangrik vir my, en ek sê dit altyd, die raakste beskrywing van Menlo Park is die woord balans. Ons streef daarna om 'n balans te handhaaf tussen akademie, sport en kultuur, maar belangriker nog, ook tussen deelname en prestasie. Menlo Parkers word van graad 8 af aangemoedig om of op die veld, baan of verhoog te wees, of in die verhoor of in die gehoor of op die paviljoen. Deelname en ondersteuning gaan hand aan hand met enige van die prestasies wat deur ons leerders bereik word. Soos wat ons reeds vir u vertel het, is Menlo Park een van die topskole. Nie net met ons akademie nie, maar ook op vele terreine van sport en kultuur. Nou belangrik hier vir enige skool, akademie bly egter ononderhandelbaar. Soos jy agtergekom het of soos jy gelees het, Menlo Park is elke jaar een van die top akademiese skole in die land. Dit kom met harde werk en waarlik elkeen se beste van graad 8 tot matriek. Belangrik hier, matriekuitslae gebeur nie net in graad 12 nie, maar is dit resultaat van 12 jaar se harde werk. En daarom is ons baie dankbaar vir uitstekende laerskole hier rondom ons. Ek noem net 'n paar uitsonderlike uitslae, dames en here, jy moet my vergewe. Ek moet dit doen, want dit was uitsonderlik. Soos jy gehoor het, 868 A's van 324 kandidaat. 'N gemiddeld van 2,7 onderskeidings en natuurlik 100% slaag vereist. Dis een van die onregverdige goed, ons praat baie daaroor. Daar word van ons verwag om 100% slaagsyfer te kry. Dames en here, is harde werk. Belangrik nog, 308 matrieks voldoen aan graad vrystelling. Hulle kan universiteit toe gaan, 95,1%. Soos jy gehoor het by die kinders, ons het 'n graad gemiddeld van 72,7%. Nou belangrik hier, met 50 leerders wat 7 of meer onderskeidings behaal het. Fisiese, wetenskappe en wiskunde het albei die meeste onderskeidings in die land gehad. Afrikaans was tweede meeste, rekeningkunde derde meeste onderskeidings in die land. Ons is die Afrikaanse skool met die meeste lewenswetenskappe onderskeidings en landswyd was ons vyfde. Belangrik hier in ons
In Gauteng is Menlo die enigste skool met geen druipelinge in fisiese wetenskappe, wiskunde en rek nie. Met besigheidsstudies en geografie is ons ook onder die top 10 skole in die land. Nou dames en heren, soos wat die leerders vertel het, is ons baie trots op hierdie kernvakke, want ons noem het ook die kernvakke. Maar ons het ook 'n wonderlike verskeidenheid van interessante vakke, soos musiek, Frans, Duits, gasvryheidsstudies, IGO, toerisme, ekonomie en besigheidsstudies, geografie en geskiedenis, RTT en IT, waarin ons leerders uitsonderlik presteer het en wat vir hulle deure oopmaak na groot verskeidenheidsberoepskeus. Nou belangrik nog, ons bied ook alfa wiskunde aan vanaf graad 9. Hier gedei leerders akademies en word 'n werkstrots van graad 8 af gekweek. Nou belangrik hier, akademiese vakgemiddels dui vir my op 2 dinge. Uitstekende onderwysers en soos jy gehoor het, gelukkige kinders wat presteer omdat hulle wil. Deelname aan Menlo sport en Menlo kultuur vul die akademie aan en leerders leer om alles te gee vir alles wat hulle aanpak. Dis die rede vir ons sukses. Jy het reeds ons aktiwiteite vandag op die veld gesien. Belangrik hier, by Menlo is daar plek vir elkeen wat deel wil neem. Van 'n A-span tot indien dit moontlik is 'n D-span. Ons glo dat die diepte van deelname in die aktiwiteite 'n bepalende faktor is in die prestasies wat ons bereik. Ek vertel graag vir jy 'n bietjie van die Menlo koshuis. Menlo koshuis bied vir leerders die geleentheid om by ons skool en sy aktiwiteite in te skakel. Hulle is hier op die kampus. Die koshuis bied huisvesting vir 150 leerders. Dit is 'n moderne fasiliteit op die skoolterrein en ook in die huise oor kan die pad, waar leerders in 'n gesinsatmosfeer kan woeker en ontwikkel. Daar gestruktureerde studietye, gesonde maaltye word voorsien en belangrik, leerders kry kans om betrokke te wees by alles wat die skool bied. Jy het ook gehoor, leierskap en leierskapontwikkeling speel 'n belangrike rol en word deel as deel van die jaarprogram uiteengesit. Van graad 8 af maak leerders kennis met die verkiesing van leiers. Die parkieraad en matriekraad speel 'n onvervangbare rol in die skool. Hulle is deel van besluitneming. Hulle leer van vroeg af dat leierskap 'n werkwoord is. Ons bied ook leierskapontwikkeling aan deur die jaar. Dit is nou 'n normale jaar, dames en here, en jy weet ons het nog lanklaas een gehad, waarby al die leerders die sportspanne en aktiwiteite kan inskakel. Om op te som, hier word onderrig en hier word geleer. Akademies word leerders voorberei en kry ons leerders elke jaar kering vir die mediese rigtings as ook veeartseny. Ons oud leerders presteer uitsonderlik in al wat 'n studierigting is. En soos genoem, kry ons baie positiewe terugvoer van die universiteit in Suid-Afrika en selfs vanaf die buiteland. Om dit net vir julle te noem, 15 matrieks ontvang verlede jaar mediese kering en 2 veeartseny. Nou mense sou kom vra, hoe kry Menlo dit reg? My mening, uitstekende fasiliteite. Klasgroepe so klein moontlik. U is bewus daarvan dat ons as een van die eerste skole wat al ons leerlinge teruggekry het omdat ons klasse so klein was met die COVID-19. Belangrik ook, uitstekende ouer ondersteuning. Dames en here, ek is ongelooflik bevoorreg om elke jaar 'n baie bekwame beheerliggaam wat deur u verkies word of deur ons ouers verkies word, saam met hulle te werk. En die ondersteuning wat ons kry is ongelooflik. Ek noem vir ons het 57 GDO onderwysposte. Ons het 40 beheerliggaam onderwysposte. In totaal is hier 150 mense wat werk vir die Hoërskool Menlo Park. Die volgende kernwoorde wil ek noem is 'n opsomming van ons pragtige skool en kinders. Gelukkige kinders, balans,
lewensvreugde, pret, gees, struktuur, geleenthede, waardes, Menlo. En ek wil u vra, hopelik is u uitgangspunt. Maak plek, my plek is Menlo. Baie dankie, dames en here. Baie dankie, meneer Reinders. Ons vra dan vir meneer Nico Erasmus, ons adjunkhoof van Akademie, bietjie om met u te deel hoe ons ons pad vorentoe sien in die tyd wat baie onsekerhede, dalk meer onsekerhede as gewoonlik is, en ek nooi hom graag na die podium toe. Dankie. Goeiemôre dames en here, baie welkom hier by die Hoërskool Menlo Park. Dames en here, ons hoof het die voorreg om oor die skool te spog en ons het baie om oor te spog. Maar ek dink dit is gepas vandag ook dat ons dalk so 'n bietjie die ander kant ook net moet kyk en ek wil graag die akademie daarvoor gebruik. Dames en here, hier sit 'n groot klomp ouers wie se kinders dalk nie deel gaan wees van 'n klomp prestasies wat ons hier noem nie. En die mens kan baie keer verkeerdelik dink dat die skool gaan dood eenvoudig daarop uit om te kyk waar die prestasies vandaan kom en wat 'n mens alles uit hierdie kinders uit kan kry om 'n bepaalde getal voor te kan stoot. Ek moet vir u sê dat ek wil geregtig vandag vir u gerus stel dat hierdie skool se model is dood eenvoudig gebou vir een en elke kind. Ons kan nie daarop aanspraak maak dat ons kinders kry wat almal dieselfde vermoëns en talente het nie. Ons weet ons werk met kinders uit verskillende omgewings, verskillende laerskole. Ons kry elke jaar hier tussen 50, 60 laerskole se leerders wat hier in ons skool inkom, elkeen met sy eie sterkpunte, elkeen met sy eie swakpunte en om daai kinders op die ouend in die model te kry by ons skool, verg gesonde en volhoubare kultuur. Jou goed moet van so 'n aard wees dat 'n mens kan deurdruk. Paar keer is jy gepraat van die skool wat 58 jaar oud is. Dames en here, ons kon dit vir 58 jaar reeds reg gekry het. Ek gebruik baie keer die metafoor van atletiek om net die punt tuis te bring wat ek nou vir u wil sê. En dit is die afgelope klompie jare, dames en here, ek wil nie die podium gebruik vir 'n sportsoort nie, 'n spesifieke sportsoort nie. Dit gaan maar dood eenvoudig oor dit wat 'n mens kon reg gekry het vir 'n klompie jare nou al. Menlo Park is in bevoordeelde posisie dat ons nou vir 18, 19 jaar byvoorbeeld die interhoor kon gewen het. Dames en here, ek dink by een of twee van die interhoors het ons die meeste eerste plekke en of tweede plekke gehad. Al die ander interhoors kom ons met wat eerste plekke aan betref in die vierde plek, tweede plekke is ons dalk daar by die derde, vyfde plek. Maar wat die span aan betref, is die skool se model gesond dat selfs die kind wat in die 16de plek hardloop in die wedloop, wat die 15de, 14de plek hardloop, is net so van kardinale belang vir die span. Dames en here, gaan 'n bietjie ons matriek uitslaan net omkeer. 869 A-simbole uit 'n moontlike 2300 simbole wat kinders kan kry. So jy kan jouself die persentasie uitwerk. Dit is 'n baie hoë persentasie leerlinge wat onderskeiding gekry het. As ons gaan kyk na die B-simbole, sal jy sien ook baie hoog. Maar waarvan ek wil hê jy moet dalk net kennis neem vandag, ons kyk bietjie na die onderkant. Net 6 het 'n G-simbool gekry. So uit daai 2300 simbole was daar net 6 druipsimbole. Dames en here, dit sê vir 'n skool iets wat tot in diepte werk. Dis vir ons belangrik dat elke kind sy eie potensiaal bereik. Al is sy potensiaal 40 of 50 of 60. As die kind daai potensiaal kan bereik en hy's gelukkig in die skool, dan het ons 'n wenkombinasie. En ek wil regtig vir u vandag die versekering gee dat as jy dit nie so gaan doen nie, dan moet jy weet jy kan jy op die ou end vasloop en jy kan verstik raak in die hele kwessie van prestasie ensovoorts. En ek dink ons skool is op die regte pad. Meneer Reinders het nou gepraat ook van ons skool wat tydens die COVID tydperk dit kon regkry om die hele skool terug te bring. Dames en here, ons was nie bewus van 'n virus wat op pad was nie. Glad nie. U weet dit het vir ons almal gevang.
Ons het in die bevoorregte posisie dat toe die virus gekom het, was ons model gelukkig. Gelukkig danksy BL en sterk ondersteunende ouers, was ons model van so aard gewees dat ons klas groot is, was so gewees dat ons die hele skool kon terugbring. Dames en here, ons kon van die begin van die jaar af het ons model so gebou. Inteendeel, ons het nog gaan ekstra registerklasse skep om nog meer seker te maak dat ons in sekere vakke, jy kan verstaan, 'n rooster is nie 'n eenvoudige ding om uit te werk nie. Jy gaan nie ding kry dat hy presies ewe groot is elke klas nie. Maar om die moontlikheid te versterk dat daar nie te groot klasse ontstaan nie en die BL het daarvoor fondse bewillig om personeel ekstra aan te stel. Klasse is die jaar voor dit aangebring om op die ouendie model daar te stel dat ons die kinders kan terugbring. Nou ons is nie besig om in hierdie skool die virus te klop nie. Dames en here, die wêreld sukkel om die virus te klop. Maar waaroor ons baie trots is, is dat ons dit kan regkry om op hierdie stadium die akademiese model te kan beskerm. Die uitslae wat ons verlede jaar gekry het, beteken nie ons gaan hierdie jaar goeie uitslae kry nie. Dames en here, ons is tans besig om maar agter te kom waar is die houe wat die skool gevat het en die leerlinge gevat het met betrekking tot 'n eksamen wat hulle verlede jaar gemis het in die wintermaande. Die eindeksamen wat verlede jaar maar meer in deels van 'n toetsreeks was, hier dieselfde ervaring by die laerskole gehad. En ek kan u die versekering gee dat die personeel met 'n sterk bestuur op die ou end proaktief besluite neem. Ons gaan byvoorbeeld waar die departement nie van ons verwag dat ons 'n wintereksamen moet skryf nie, gaan ons wat die graad 10, 11 en 12 aanbetref, gaan ons dit doen want ons weet daar's bepaalde waarde daarin om 'n eksamen te skryf. Leerlinge moet leer om baie werk te kan hanteer. Hulle gaan die einde van die jaar gaan af en hulle verwag word om al die jaar se werk te skryf. Jy kan nie dan vir die eerste keer 'n eksamen ingooi nie. Reg. Leerlinge moet leer dat hulle moet beplan. Dames en here, omdat hierdie skool 'n verskriklike dinamiese program het en ons praat nie net A-spanne nie. Dames en here, ons praat selfs van die D-spanne. Daai kinders word blootgestel. Hierdie kinders wat hier voor staan, is kinders wat blootgestel word aan 'n ontsettende vol besige program. Mielepark se kinders leer beplan. Want op die ouend weet hulle wat van hulle verwag word en wat hulle op die ouend elke kind self wil bereik. En dis die voordeel wat jy het van 'n skool wat besig is op die paviljoen en of op die veld of die baan is die voordeel daaraan dat jy leer om te beplan en op die ouend jou goed so uit te werk dat jy te midde van alles jou persoonlike beste prestasie kan bereik. Dames en here, is dit van ons gaan afhang as daar dalk nou weer 'n vlaag kom, die skool word gesluit. Ons is op hierdie stadium ten volle gerad as president Ramaphosa teoreties volgende woensdag aankondig die land sluit weer vlak 5 of wat ook al, is ons skool nou op hierdie stadium in die posisie dat ons dan die volgende dag sal oorgaan na Teams toe. Die hele skool is op hierdie platform waarin ons personeel het wat kliphard werk. Glo my, dit is amper harder werk. Nee, dit is harder werk as om voor 'n klas te staan om die ouend kwaliteit onderrig aan ons leerders te kan gee sodat ons op die ouend die einde van die jaar of die Junie eksamen vir hulle volledige rekenskap van hulle werk kan laat doen. So ons is wat dit aanbetref is ons baie ernstig en sal jy agterkom dat ons graag elke minuut wil gebruik in moeilike omstandighede. Dames en here, as dit nou als gesê is, dan wil ons dalk nou so by herhaling net sê dat hierdie model wat ons by die skool volg is nie omdat ons dink ons is baie spesiaal of dat ons nou grander is ander mense of skole is nie. Ons sit net in 'n ongelooflike bevoorregte posisie dat ons 'n ouer gemeenskap het en ek glo ons gaan uit een kry wat vir wie skool en elke faset akademie, kultuur, sport waarin u kind ook al sy sterkpunte of aanleg lê dat dit vir hierdie skool belangrik is en spesifiek ook vir die ouers en dat u eise stel. Dis reg so. Ons wil graag aan verwagtinge voldoen. Ons is nie perfek in alles wat ons doen nie. Maar dat ons in terme van ons skoollese, Excelsa Potamos, die hoogste nastreef, kan ek vir verseker ons skool doen. Ek wil u graag uitnooi, u kinders kry 'n blootstelling van die skool daarbo. Mevrou Vegter wat hierdie pragtige dag met groot moeite en onsekerheid aan mekaar geslaan het. Dames en here, u kan maar glo my maar, dit is 'n enorme taak wat sy gedoen het. Wil ek u ook uitnooi en sy gaan dit doen is haar voorreg dat u die aanlyn platform van ons skool besoek wat vanaand oopgestel word,
dat u bietjie sien wat daar bo ook aangaan. Dames en here, as u oor die veld kyk, kan u sien daar's hokkie golffasiliteite, indrukwekkende diskushok, atletiekbaan, rugbyveld, hokkie hier agter my. As jy daar oor kan kyk, tennis ensovoorts. Maar u moet regtig gaan kyk ook wat in die klasse gebeur en daarvoor is die aanlyn platform vir u beskikbaar. Baie sterkte met u besluit. Ons weet dat u bevoorreg is om uit baie skole te kies en ons weet u gaan op die ou end vir wat u kind se behoeftes en potensiaal is die regte besluit neem. Baie baie dankie en sterkte daarmee. Dit is amptelik my beurt. Ek het nou heelmiddag al met u gepraat. Baie dankie dat u so mooi uitmekaar uit sit in hierdie onsekere tye. Soos meneer Erasmus gesê het, dit was regtig 'n uitdaging, want mens weet nooit gaan dit kan voortgaan en mens wil regtig nie, soos hy ook gesê het, 'n uitdaging aan die virus stel nie, maar ek dink ons is relatief veilig en baie dankie dat u so mooi uitmekaar uit sit. Ek dink nie ons kan enigsins fout vind daarmee nie. Ek wil u baie bedank vir u teenwoordigheid en gaan vir u 'n paar dinge vertel. Op die programmetjie sal jy sien, het ek gesê, ek gaan praat oor die aanlyn registrasieproses. Net dat jy kan weer kyk, as jy nou op die waterbottel wat jy nou gekry het in die sakkie, is daar weer die QR-kode. Nou op die QR-kode het jy geregistreer, jy kind het geregistreer, daar is ook 'n virtuele tour, waarvan meneer nou gepraat het. Dit is 'n ding wat ons aangepak het, wat ek dink anders is as enige ander virtuele tour. So jy kan maar 'n bietjie daar gaan speel, hy gaan nie weggaan nie. Jy hoef nie te registreer vir hom nie. Jy kan ook rustig vanaand voor die rekenaar gaan sit saam met die kind en daarop gaan klik. Want dit is regtig 'n klik, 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 klik tour deur die hele skool. Wat ons gemaak het is, dis mens kan mos dese ongelooflike goed met die tegnologie regkry. So hulle het hier foto's van bo af geneem en dan in die klasse in en alles is 3D en 360 en onderste bo en dit is ongelooflik. En dan het ons kinders geplaas in elkeen van daai vertrekke wat nou basies vir u wys waar sal die kinders dan stelling inneem in die klas of op die netbalbaan of op die atletiekveld of op die cricketveld. En dan is daar so 'n wat sal mens noem die dingetjie wat mens sê play, so play prentjie, waarop jy kan gaan klik en as daar gaan dan 'n video opkom oor waar kinders soos hierdie vandag vir u vertel van die verskillende aktiwiteite. So ons is verskriklik opgewonde en ons gaan hom nog uitbou en uitbou, maar jy kan is welkom om daar op daai platform te gaan kyk dat jy deur die skool stap, want ons kan ongelukkig nie vandag jy deur die skool vat nie. Dit gaan net nie werk met die getalle saam nie en ons wil regtig so veilig as moontlik bly. Maar gaan vat ons virtuele tour rustig van die bank af. Jy gaan dit verskriklik geniet. Dan is daar ook die water, dan is daar ook 'n bal vir die spookasem in die sakkie. Hy's seker 'n bietjie pap geword, nê, in die son. Is hulle eetbaar. As jy almal met 'n blou mond huis toe gaan van Menlo Park, is dit als reg. Daar's ook heel moontlik baie gesmelte sjokolade ook in. En dan hier en daar baie lukraak is daar 'n koevertjie ingeplaas, soos wat mense baie keer net 'n onder die sitplek sou kon soek, is daar 'n koevertjie in wat ons goedgunstiglike van ons verskaffers van die skooldrag afgekry het. So as jy gelukkig is om 'n koevertjie in die sakkie te kry, dan jy dalk so klein bydra vir Menlo Park skooldrag of sweetpak of so iets. Jy kan ongelukkig nou nie 'n ander skool sit skooldrag gaan koop met daai geskenkbewys nie. Hy gaan nie werk nie. Hy gaan hop soos die check van oud. Goed. So my naam is Annelisa Vegter, ek myself nog nie regtig voorgestel nie. U is welkom om op die QR-kode, het ons ook gesê, is daar 'n opendag koerantjie wat ons net elektronies uitgee. So as u dan terugkom by die huis, gaan u dalk daar ook kan deurgaan om te sien wat ons als hier vandag hier gebeur het, maar ek hoop dat u genoeg inligting van die dag gehad het. Wat die aanlyn registrasieproses aanbetref, kan ek amper nou ophou praat, want ons weet nie presies hoe gaan dit werk nie. Dit is 'n bron van baie spanning vir baie mense en ons is nooit presies seker hoe hy gaan werk nie. Hulle verander hom elke jaar net so klein bietjie, dat ons nie presies weet dat presies hoe dit gaan uitwerk nie, maar ons kan vir u basiese riglyne gee wat ons nou al die jare al agtergekom het. Die aanlyn registrasie
vind van Junie maand af plaas. So u kan weet dit is nog nie nou nie. U kan rustig na al die open dae toe gaan. U kan weer 'n keer kom, u kan weer 'n keer op die virtuele toer gaan. U kan weer rondkyk, weer al die goed gaan uit kyk want hy begin Junie maand. Dan dit word gewoonlik wyd en suid in die media aangekondig dat u kan kyk wanneer begin die online registrasie. Die aanlyn registrasie werk gewoonlik so. U gaan op die GDE Admissions webtuiste. Daar klik jy en dan gaan u kan registreer. Daar's gewoonlik u registreer met u eie naam, u registreer jouself, u naam van e-posadres, telefoonnommer en daar's gewoonlik 'n wagwoord wat u dalk maar moet onthou want u moet hom later dan weer gebruik. Dan moet ook u dan ook ingaan en u kind registreer. Die dokumente wat hulle van u gaan vereis is die volgende. Die kind se geboortesertifikaat, u ouers se ID-dokumente, die nuutste rapport en die bewys van adres. U gaan gewoonlik dan as u u adres ingesetel het, dan gaan u 'n opsie van skole kry. Gewoonlik die skool die naaste aan u. Maar daar is altyd 'n opsie van apply again en dan kan u school of choice. So dit is vir baie mense 'n groot kopseer. Wat maak ek nou as ek nie geplaas word by die skool waar ek gedink het my kind wil heen gaan nie? Dan is daar altyd 'n opsie van apply again. Hulle gaan vereis, soos wat ons klink, dat die dokumente gewaarmerk moet wees. U gaan dit ook dan self kan oplaai, download of upload op die stelsel en dan word dit deurgestuur na die skool toe waar ons dan alles moet ondersoek en seker maak alles is reg. So kry jy die dokumente dalk maar so lank reg dat hulle waarmerk dat jy dan gereed is. Die eerste jaar wat hierdie aanlyn registrasie gebeur het, was dit first come first serve. Toe die mense so reg gesit in hulle nagklere. Dis nog nie daarvoor mense in nagklere voor jou rekenaar gesit het heeldag en hulle het reg gesit om te registreer en dan party hier teenoor 8 gaan sal al klaar omtrent 300ste op die lys. So jy kan mis dit sal nie skade doen om so gou as moontlik te registreer nie. Dis altyd 'n goeie plan. Dan is jy so hoog as moontlik op die aanlyn registrasie lyste. Wat dan gewoonlik gebeur, u word op 'n waglys geplaas. Dit wil sê, daar's gewoonlik waglys A, waglys B en dit beteken maar net die mense naaste aan die skool. Dis vir die departement baie belangrik dat die mense naaste aan die skool eerste geplaas word. En dan vat hulle die volgende en die volgende. Maar dan moet u ook onthou, hulle moedig mense eintlik aan om by tot 5 skole aansoek te doen. So dit is nogal 'n moeilike proses. Doen maar eerder by meer as een skool aansoek. As u glad nie hier geplaas word nie en u kind het besluit dis is waar hulle wil heen kom, dan kan u altyd 'n vertoerig. Dis eintlik maar baie keer 'n toets of ons bereid is om 'n bietjie moeite te doen. Nou moet ek u vandag nou verseker, ons het heel moontlik die heel beste persoon wat ons by ons aanlyn registrasieproses het. Mevrou Lenel Weyers, sy ken dit vorentoe en agtertoe, sy weet presies hoe dit werk. So u kan enige tyd vir haar kontak en sy sal vir u van raad bedien. Baie van u het reeds vir ons registrasievorms ingestuur en ek is seker u het al klaar 'n reaksie van Lenel afgekry. So sy sal sorg as u die vorms instuur. Ons het op ons webtuiste onder dokumente is daar registrasievorm vir graad 8 en 9. As jy die registrasievorm invul en instuur, dan gaan jy onmiddellik al die kommunikasie van die skool af ontvang. En sy gaan presies vir u sê, onthou nou, die registrasie moet begin. Kry solank hierdie reg. Maak die volgende. Baie keer as jy vashak of die stelsel werk nie, dan sal sy vir u intree en gou-gou daarmee help. So, gebruik die vrymoedigheid om haar te kontak enige tyd per e-pos indien jy 'n vraag oor die 'n navraag oor die aanlyn registrasie het. U gaan dan moet by verskillende skole aansoek doen. Dan is daar gewoonlik 'n SMS wat na u toe terugkom van die departement van onderwys af. Wat sê: "You have been accepted at Hoërskool Menlo Park," want hulle kan nie die doetjie e maak nie. So dan moet jy weet dit is ons en dan moet u nou accept. So dit is 'n lang proses en dit het laas jaar sekerlik tot hier by Oktober geduur dat u kan aanvaar by die skool waar u aanvaar wil word. En as u dit gedoen het, dan val die ander aansoeke weg en u word hier geplaas. Daar is altyd nog 'n plan te maak. So daar is 'n vertoë proses wat gewoonlik baie suksesvol is en ek en meneer Reinders sê altyd so half vir die ouers met eerlikheid. Ons het nog nooit 'n kind wat hier wil wees
weggewys nie. Ons is baie genade en ons is baie dankbaar, maar daar is altyd 'n plan te maak. So moenie te gou opgee nie. Dis belangrik vir u om waar die kind se hart is, u kind daar ook in te kry. Wat u ook moet bewus van wees, is dat ons koshuis is nie op die lys van skole met koshuise nie. Omdat Menlo Park nie van die begin af die skool gebou is, is daar nie 'n koshuis op die stelsel geplaas nie. So koshuis aansoeke sal u ook op onder dokumente op ons webtuis te kry en u kan daar gaan klik op koshuis aansoekvorm. U kan dit invul en dit ook vir Lenel Weyer stuur en dan doen ons dit eintlik apart. Ons doen aansoek by die departement vir koshuisverblyf of koshuisgetalle en daardie kinders word gewoonlik dan direk op die waglys geplaas sodat hulle by die skool aanvaar word waar hulle aansoek gedoen het. Dat jy nie weet hoe dit werk. So jy kan dan weer gaan deur die hele proses tot by apply again en dan kan jy by die skool van u keuse. Daar is dalk heel moontlik iets wat hierdie jaar anders gedoen gaan word. Maar soos ons sê, ons gaan dan hulle stuur gewoonlik ons op 'n kursus, doen opleiding sodat ons presies weet hoe ons u dan van raad kan bedien om daardie aanlyn aansoek te doen. Ons vra dan ook dat u vir ons die registrasievorms of per hand kom aflewer. U moet maar sorg dat u 'n volledige pakkie maak. So u maak die registrasievorm, u maak die kind se nuutste rapport. Nou weet ek baie keer veral verlede jaar het bietjie moeiliker gaan met die rapporte. Ek dink hierdie jaar is almal omtrent reg dat u die nuutste rapport aanheg. Dat u bewys van adres aanheg. Dan moet u ook onthou, gebruik die naaste adres aan die skool waar u aansoek doen. Ek dink u gaan net een adres eintlik kan in die stelsel sit. Ek gaan nou dieselfde adres gaan u by verskillende plekke kan aansoek doen. So gebruik die adres naaste aan die skool. Dit gaan gewoonlik vir werksadres of huisadres. Nou weet ek op hierdie stadium is baie van ons nou dieselfde adres, die werk en die huis. Maar as u 'n kantoor of iets naby die skool het, is dit die maklikste opsie om dit op te sit as die adres wat u wil gebruik. Want dit, hoe nader u aan die skool is, hoe makliker is dit. Wat belangrik dan ook is om die adres wat u opsit op die stelsel moet dan ook die adres wees wat u invul en die adres wees wat die bewys na ons toe kom. Dat ons nie dan verskillende adresse het nie, want hulle doen nog hulle audit, maar maak maar seker dat jy navraag doen en hier is 'n paar pragtige eiendomme in die omgewing beskikbaar. en dis 'n paar baie goeie eiendomsagente as u dalk vir 'n plekkie nader aan die skool wil bekom, dis absoluut die moeite werd. Ons sal regtig die proses saam met u aanpak. Ek wil gou-gou u vertel ook van ons aanlyn die opendag word dan ook vandag gelivestream sodat ander mense dit ook kan volg en dan die virtuele skooltoer is dan van vandag af ook in werking. Ek hoop dat u die antwoorde kry wat u gekom het om te soek. Die kinders gaan so binne so 5 minute hier opdaag en ek ons hoop hulle het 'n heerlike belewenis deur die skool. Ons het die kinders basies nou gevat asof hulle 'n graadgroep is. So hulle het nou deur die skool getoer as klasse. Hulle is na die wetenskapklasse toe, hulle is na die rekenaarklas toe waar hulle 'n bietjie Duits en Frans ook. So as hulle in die kar klim en hulle sê vir u bonjour, dan moet jy weet hulle het vandag net dalk iets nuuts geleer. Ons weet nie hoe dol gaan dit daar binne nie want hulle het so 15 minute per periode. Ek wil ook vir u vra as daar enige van u is wat dalk die koshuis wil besigtig, is u welkom. Hier is ek dink matriekraadslede wat u dalk sal koshuis toe neem om daardeur te stap. Ek weet van party van u het baie ver gekom om dit te kom besigtig. Vir die mense wat dalk sou belangstel in spesifieke plekke, gaan ek vir u vra om dalk vir ons matriekraadslede wat u daar gaan kry, ek dink by daai uitgang, dat u daarna toe sal gaan en vir hulle dalk vra om u gou deur die skool te vat. Soos ek sê, ons sou graag almal van u deur die skool wou laat stap, maar dit is nie op hierdie stadium vir ons beskore nie. Ons is verskriklik dankbaar dat ons almal hier op die paviljoen kan sien. Ek wil dan ook sê, soos jy gesien het, almal het maar hulle maskers aan. Ons groepie wat opgetree het is maar so half soos 'n groepie in 'n bubbel, wat al 'n hele rukkie saam by mekaar kom om die woorde by agter mekaar te kry en te oefen, dat jy nie daaroor moet bekommerd wees nie, maar ons waardeer regtig die samewerking. Ons skool is 'n skool wat waarlik omgee vir elke kind en soos wat jy gesien het, hierdie kinders is bereid om soveel meer te doen as om net skool te gaan. Dit is ons verskriklik lekker om 'n dag te kon aanbied vandag ten spyte van al die uitdagings. Ons hoop dat ons gesond kan bly.
Ons probeer baie hard met al die COVID-regulasies. Dit is 'n uitdaging. Op hierdie stadium is ons ongelooflik geseend en ons is regtig dankbaar daarvoor. En ons weet dis elke keer 'n oomblik van 'n kwessie van oomblikke kan dit verander. Daarom is ons dankbaar ons kan hierdie dag saam met u geniet. Ek sou graag wil hê dat as u wegstap, dat u 'n gevoel van die skool moet hê van ontsaglike dankbaarheid, van nederigheid, van ongelooflike trots op ongelooflike prestasies. Dit is regtig waar 'n voorreg om met kinders te werk wat die lewe voluit aanpak. Die kinders is ongelooflik positief oor die toekoms en dit is baie moeilik. Hulle boodskappe dink ek wat ons almal deesdae kry is maar baie gekruis en te mekaar en baie negatief. En ons werk regtig hard hier om vir kinders 'n positiewe toekomsbeeld te gee. En vir elkeen te sê, jy het 'n plek. Hier is 'n plek vir jou, hier is 'n toekoms vir jou. Kom ons maak die beste van elke oomblik. En ek dink wat die hele situasie met COVID vir ons kom leer het, is dat ons werklik elke oomblik moet aangryp. Ons het nooit gedink, hoe gaan ons smag om op 'n paviljoen te kan sit en iets te kan beleef by 'n skool nie. Ons sou vandag vir u baie graag die hele skool wou kry om vir u liedjies te sing en vir ons skoolkreet te doen. En dis al die goed waarna ons verskriklik verlang. Maar ons weet ook om dankbaar te wees vir soveel gesondheid en soveel ongelooflike voorregte. Ons is baie dankbaar. Daar is 'n paar mense wat weet het, hulle kan nie vandag hier wees nie. Wat graag die oopdag sou wou bywoon omdat dit nie met hulle goed gaan nie en omdat hulle swaar kry en dat hulle nie gesond is nie. So ek wil regtig vir u vra as jy vandag in die kar klim, wees verseker van ons dankbaarheid om u hier te sien en dat ons kon weet ons almal gesond is, reg en ons almal is dankbaar vir die voorreg. Ek gaan nou vra as daar mense is wat baie graag hierdie koshuis wil stap, dat u dalk sal uitbeweeg en dat daar na die kant toe sal gaan en vir die res as jy dalk so 5 minuutjies sal wag, dan gaan ons nou die graad 7's hier oor die berge sien aangehardloop kom. Nadat hulle toer deur die skool gedoen het. Baie dankie vir u teenwoordigheid vandag. U moet ook nou net gou kyk. U gaan van die parkeerarea af nou hier afkom en uitry by Atterbury. So u gaan nie weer teruggaan nie want ons het nou 'n volgende sessie wat die volgende stelling gaan inneem. So as u by u motor kom, u gaan dan afbeweeg. Daar is so 'n boom. Dis nogal 'n skerp aftrande. So nou nie te vinnig gaan nie. En dan kan u afry en uitry by Atterbury weg sodat ons kyk of ons die verkeer so maklik as moontlik kan bestuur. Indien daar enige vrae is, ons het 'n bietjie tyd. Jy is welkom om te kom vra. Baie dankie vir die teenwoordigheid. Jy is welkom om rustig die musiekmense gaan vir ons heerlike musiek maak en ons wag dat die graad 7'tjies sal binnekort hier by ons aansluit. Baie dankie vir u teenwoordigheid. Mag jy 'n geseënde tyd hê. Dankie dat u was.